Stuur ek vir my vriendin 'n boodskap en ek sê vir haar, jy sal nie glo wat het ek vandag gedoen nie. Ek het bietjie getan vir die eerste keer na die winter. Ek het my naels gaan doen en ek en my kerel gaan vanaand bietjie by Ocean Basket eet, want dit is ons favourite. En sy sê vir my, "Sien, besef jy in watter bevoorregte posisie jy is?" En dit het net twee keer deur my gedagtes gegaan dat Vrydag die 15de was nie. Dis die middel van die maand, 'n jaar en 'n half terug het ek teen die 50 gewonder wat gaan ek kan koop en wat gaan ek nie kan koop nie. 'n Jaar en 'n half later, ek doen my naels, ek lê en tan, ek het tyd, ek kan doen wat ek wil en ek kan my kerel gaan steek vir 'n lekker Ocean Basket meal. Net omdat ek een keer ja gesê het, omdat ek een keer besluit het, ek gaan die kans vat om my lewe beter te maak. Op daai stadium het ek nog voltyds gewerk. Ek het nie tyd of geld gehad vir enigiets anders behalwe werk toe en terug nie. En ek het 'n side hustle begin en ek het gecommit en 'n jaar en 'n half later, hier sit ek. Ek het vryheid, ek het tyd, ek kan doen wat ek wil en ek hoef nie te stres oor wat gaan ek kan koop en wat gaan ek nie kan koop nie. As jy wil weet hoe ons dit doen, stuur vir my e-mail, hy's in my bio, is die veiligste manier om my te kontak. Ek gaan nie vir jou 'n DM stuur nie. En ek wys vir jou, dit gaan jou niks kos om daarna te kyk nie. Ek self het 2 maande daarna gekyk voordat ek begin het, omdat ek so bang en skepties was. Maar hier sê ek vandag vir jou, dit werk. As jy bereid is om jou lewe om te draai, vat die kans. So stuur vir my e-mail, is in my bio, of comment vir my gereed en ek stuur die inligting vir jou deur.